Dis vir my altyd, en dit sal altyd vir my 'n voorreg wees, om iets te kan bring. En al is dit vir een persoon vanmôre, dan dank ek die Here dat een persoon dit sal hoor. En dis my gebed vanmôre, Vader, dat daai een persoon of twee of drie, en of dit almal is, Here, en of dit net ek is, Here, dat jy die ore sal oopmaak, sodat ons kan hoor wat U sê vanoggend in Jesus naam. En vanmôre, Vader, ons gemoed, ons ore, ons oë kom toemaak vir dit wat die wêreld wil bring. Here, en ons kom oopmaak, Vader, sodat die Heilige Gees vanmôre kan deponeer. Here, die Heilige Gees vanmôre saad kan saai. En Here, daar 'n boom kan opkom, Vader, wat moet wind vat eendag. Vir beskerming vir ander bome wat nog besig is om op te kom in Jesus naam. Amen. Ek word stil die week. En ek dink iets wat ons baie keer vergeet is, ons vergeet baie keer, wie is ons? Nou mag ek vanmôre op 'n paar mense pik. Ek hou mos van dit. Ek gaan anyway. Jy sien, wanneer ek dink aan, wanneer ons, baie keer vergeet jy wie jy is, Michael. Ekskuus, Boetie, moet ek stil staan? Jy moet maar wakker wees, ekskuus vir dit. As ons dink aan Michael Jr., waar is hy? Steek op jou hand. Staan gou vir my reg op, net vir 'n oomblik. Nou baie van julle weet wie is Michael Jr., hoekom? Want julle weet wie sy pa. Julle weet wie sy ma. Baie van ons weet wie is Lizzie, want ons weet wie is haar ma. Amen? As ek vanoggend praat van Kiana, ek sien 'n paar vraagtekens. Maar as ek vir jou vanoggend sê, een van die tweeling, dan weet hulle presies wie is Kiana. Dis een van die twee, hulle weet nie wie nie, maar dis een van die twee. Kyk vir die een wat rooi is op die stadium in die gesig. So vanmôre jy kom en ek vra, wie is Frans? Gaan hulle hom ken aan wie hy is, maar hulle gaan hom ken ook as die pa van die twee wat prodigals het. Is ek verkeerd vanmôre? As ek vanmôre kom en ek vra vir jou, wie is Lizelle Brits? Dan gaan twee hand opsteek. En hulle gaan geken word aan Sean wat basgitaar speel, en hulle gaan vir Lizelle ken aan Len wat die afkondigings doen. Jy sien jou naam sê presies wie jy is. En die wêreld het gekom en het jou kom klassifiseer aan iets of aan iemand. Wie hoor wat ek sê vanoggend? Wanneer ek praat van Linda, baie mense weet wie is Linda, maar hulle koppel haar aan my. As ek praat van Danica wat stil en teruggetrokke is, koppel haar aan in die kerkwerk, koppel haar aan my. Maar nou praat jy van Danica by die skool, dan verander die prentjie. Dan koppel hulle haar aan Zander. Want daar's altyd iets of iemand wat 'n skadu oor ieder en elk van jou het. Julle hoor nie wat ek sê vanoggend nie. Wanneer ek praat van Ilona in die kerkwêreld, praat hulle van 'n jeugleier saam met Johan. Ekskuus, en as julle wonder wie is Johan? Dis Oubie. Verkies sy Oubie. Maar dis nie sy naam nie. Dis regte ons ook Johan nie, dis Petrus. Okay, dan van nou af nou kom Petrus. Petrus, ek hoop jy kyk in die boodskap, jou vrou het my jou naam gegee. Moeilikheid vir jou. Hoor jy wat ek sê vanoggend?
Jou naam is gekoppel aan iets of aan iemand. Wanneer hulle praat van Rian Libbe, dan praat hulle nie net van die eienaar van 'n trokmaatskappy nie, maar hulle praat van die pastoor van Pneumati gemeente in Odendaalsrus. Die wêreld kom klassifiseer hom as 'n rebel. Hoekom? Want die wêreld wil God se stem stil maak. En hy staan nie vir dit nie. Punt, stop, klaar. Vanmôre wil ek jou vra. Waarvoor staan jou naam? Waarvoor staan jou naam? Jy staan permanent langs jou man op die verhoog. En nog steeds in die wêreldse klas oorvleuel hy jou. Maar in God se oë is jy dieselfde as hy. Jy's 'n aanbidder, jy's 'n musiekleier. Leen my jou ore vir 'n oomblik vanmôre. Vir 'n oomblik. En ek wil hê jy moet jouself kom klassifiseer, of jy moet jouself op 'n plek kom sit, waar jy gaan besluit, waar jy jou ore gaan uitleen voor. En die wêreld daar buite, is dit wat noem jy dit, die wêreld, kom ons sê nie die wêreld daar buite, is dit reg? Die besigheidswêreld daar buite, ken mense my as Dani van Ripper Tillage Equipment. En in die kerkwêreld ken hulle my as Dani, die pastoor se regterhand, die een wat sy rug toe maak, die een wat hom uithelp, die een wat vir hom bid, die een wat bereid is om vir jou te bid, die een op wie se knoppie jy kan druk, as daar iets is waarmee gehelp moet word, in die kerkwêreld. Waar maak dit saak? In die wêreld of in die kerk? By al twee. By al twee. Want jy is veronderstel om 'n lewe te lei waar jou kerk klassifikasie dieselfde moet wees as jou wêreldse klassifikasie. Hallo. Ek is heeltemal van my note af, hoor. Jy sien, dit hang af wanneer ek die naam Ilona roep. Kan ek op jou pik vanmôre? Kan ek? Wanneer ek die naam Ilona sê, en wanneer Petrus die naam Ilona sê, en wanneer 'n werkvernoot die naam Ilona sê, beteken dit verskillende goed. Jy sien, ek ken Ilona as 'n jeugleier. Ek ken Ilona as iemand wat reguit is. Ek ken Ilona wat vir jou op jou vingers gaan kom tik as jy uit lyn uit is. Ek ken Ilona as iemand wat regtig waar moeite doen met die jeug. Petrus, ek gaan dit so invryf. Ekskuus ouwe, Petrus, ken haar op 'n ander vlak. Hy ken haar wanneer sy sterk is, maar hy ken haar wanneer sy swak is. Hy ken haar, daar waar sy in haar binnekamer God aanbid, maar hy ken haar ook wanneer sy in die dorp beweeg. Wie was nommer 3? Hoe ken die besigheidswêreld vir julle nou? Jy sien, die besigheidswêreld, wanneer 'n kind van God na iemand kyk, gevul met die Gees, dan gaan hy nie die lelike Michael soek nie. Of, ekskuus Michael, ek pik nie op jou nie, ek pik op Ilona. Dan gaan hy nie die tekortkominge na hulle soek nie. Hy gaan nie kyk waar sy verkeerd doen nie. Hy gaan nie kyk waar sy 'n kind van God gaan die mooi in haar raak sien. Maar dan kom die wêreld. En kom ons wees eerlik, jy kan 80 miljoen goeders op 'n dag reg doen. En jy kan daai een ding verkeerd doen. En dis daai een ding wat die wêreld sal raak sien en sal kom uitbuit.
Dis daai een ding waar die wêreld sal kom en hy sal jou op die knie kom skop. Hoe sien jy jou vanmôre? Hoe sien jy jou medemens vanoggend? As 'n kind van God of as iemand in die wêreld? As 'n paar manne wat ek gou 'n bietjie oor wil gesels. Ai julle. Wanneer ek dink aan Daniël, daar was 'n opdrag wat uitgegaan het in Daniël 6 wat sê, luister, net die koning sal aanbid word, niks anders nie. Niks, jy sal die koning aanbid, that's it. Jy sien in die wêreld se oë en in daai mense se oë het Daniël uitgestaan as iemand wat reëls breek. Hy luister nie. Wie's die ou? In God se oë was hy iemand na in sy hart. So by so dat al was hy in die leeukuil, kom ek wys vir julle. Daniël. As ek dink aan Sadrag, Mesach en Abednego, rebelle. Maar ek sal jou wys, ek sal nie daai beeld aanbid nie. Die hele wêreld almal om hulle. Maar ek sal nie, hulle was geklassifiseer as 'n rebel. Ek meen, as jy 'n opdrag gekry het en jy voer dit nie uit nie, is jy 'n sy. Samson. Vir die Filistyne was hy in die begin 'n probleem. En hy was naby God se hart. Toe hy geval het, toe verander die wêreldse perspeksie van Samson bietjie na iets anders toe. Maar vir God het hy nog steeds dieselfde gebly, na in sy hart. Ja, jy het my teleurgestel op hierdie stadium. Jy het fout gemaak op hierdie stadium. Maar het verander nie my siening omtrent jou nie. En op die einde het God hom opgetel en hy het hom 'n erger probleem gemaak. Hy het hom 'n groter probleem gemaak. Nou vanmôre wil ek gou jou gedagte bietjie verander. Jy sien ons kom meet onsself baie vinnig aan dit wat jy hoor, dit wat jy sien, dit wat jy sê, of dit wat om jou aangaan, dit wat in jou nabyheid is. Toe ek op skool was ek maar ook die odd one out. En baie keer moes ek maar terugstaan. Baie keer was ek geklassifiseer aan dit wat in my huis aan die gang was. En dit het baie keer hier kom vassit. En ek kom tot bekering en iemand gee my die geleentheid om te begin dromme speel en dit was op 'n wy my uitweg. Dit was en op 'n stadium het dit van so aard geword laat mense half verby die omstandighede wat by die huis was begin kyk het en my begin raak sien dit vir wie ek is. En by sommiges het ek die bynaam gehad ou pastoortjie. By ander het ek 'n bynaam gehad ou katvis. Nou 'n katvis is iets wat grond vreet, wat al die vuil goed op moet vreet. En die woorde het in my kop kom vassit. In plaas van pastoortjie, het ek vasgehou aan katvis. En wat het gebeur? Ek het maar die gemors opgevreet. En God kom maak my los. Hy kom maak my los, hy sê vir my, Danie, verander jou houding. Kom verander jou siening. Vanmôre wil ek vir elkeen van julle vra. As ek by jou vir 'n oomblik kon stil staan en vra, okay, hoe sien jy jouself? In vergelyking met hoe sien die wêreld jou? In vergelyking met hoe sien God jou? Is dit dieselfde prentjie? Of is dit 3 verskillende prentjies? Of is dit dalk 2 verskillende prentjies? Ek wil vanmôre vir iets kom sê. En ek bid regtig dat jy, al hoor jy niks anders wat ek gesê het nie. As jy vanmôre dit kan hoor. As jy vanmôre, maak gou so, dat almal se ore oop is.
Almal, maak net so, laat die ore oop is. Ek wil hê jy moet vanmôre hoor. Kom Boetie, maak so, laat ek hoor. Jy, kom, maak so, laat jy kan sien. Kom hoor. Moet ek het vir jou. Kom, maak so. Ek wil hê jy moet hoor vanmôre. Die wêreld se stem tel nie. Dit wat God sê, is wat tel. That's it. Punt, stop, klaar. En hier kan ek amper afsluit en huis toe gaan. Dit wat God sê, is hoe dit sal wees. Punt, stop, klaar. Amen. En ek bid vanmôre dat elke oor sal toe wees. Here, inteendeel, haal die ore af vir dit wat die wêreld al buite wil sê. En Here, sit 'n geestelike oor op sodat mense kan hoor wat U sê, wat U van hom dink. Hoeveel keer stap jy by iemand verby en hulle skinder half en jy hoor per toeval iets wat daar gesê is en dit gaan lê dadelik. Ek praat van dit gaan sommer verby. Dit gaan lê nie eers dadelik net 'n bietjie daar. Dit gaan lê sommer dadelik op jou hart. En dadelik waar jy dalk whole chirpy was, skielik is jy Kom ons wees eerlik vanmôre. En dit affekteer jou hele dag. Nie net 'n uur of 2 nie. En daai ou kan nou kom en hy kan besef dat hy het gesê en jy het gehoor. En hy kom, ekskuus. Ilona, ek maak net 'n grapie hoor. Ek sal nie vir Petrus sê jy het gesê sy naam is Petrus nie. Ek maak nie saak hoeveel keer ek gaan en probeer regmaak nie. Maak nie saak hoeveel keer ek gaan en die ding probeer toesmeer nie. Baie woorde lê in die hart. En dit affekteer. Dit het tyd geword vir ons as kinders van God om ons ore te begin toemaak vir dit wat die wêreld naby te sê, sodat die verskil wat God in ons plaas kan begin na vore kom. Ons 'n paar skriffies. Nou ek het dit neergeskryf en as ek bietjie hakel, hulle nou dag vir Boeredag vir my gesê ek moet asseblief leer mooier skryf, anders kan nie my naam lees nie. So ek gaan so 'n bietjie nader in my oë bring. Is dit reg met julle? As jy notas maak, mag jy dit neerskryf en jy kan dit later gaan lees en jy kan dit gaan herkou en jy kan dit hierdie hele week gevat en jy kan dit gaan mediteer en jy kan dit gaan leer. Maar as jy wil saam lees, by all means. Amen. Besef julle dat ons is geskape na sy beeld. In Genesis het hy gesê, laat ons mens maak in ons. So ek wil daar begin. Ek wil vanmôre vir jou sê, dat jy is geskape in sy beeld. En maak nie saak wat die wêreld sê nie. Ek lyk soos die skepper van die heelal. So jy nie sê nie. Okay, so onthou dit in gedagte. Hou dit in gedagte. In Psalm 139 vers 14 lees ons die volgende. Ek loof U, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke. En my siel weet dit al te goed. Jy is Ons het net gesing, is hy nie wonder? Hy is. Maar omdat jy in sy gelyke geskape is jy ook wonderbaar, geskape. En ek sê nie so nie. Psalm 139 vers 14 sê so. Johannes 3 vers 1. Jy is God se kind. Ek is dalk nie meer so groot soos wat ek altyd was nie. Maar ek kan jou verseker sê, dat ek sal loop soos 'n stoomtrein, as iemand na my kinders toe kom. Ek sal, die vraag sal wees, Here, gaan jy hom kom haal of stuur hoekom? Hoor wat ek jou sê vanoggend. En as ek as 'n pa so voel, hoeveel te meer voel ons hemelse Vader so? Jy is sy kind. As ek vandag vir Sander sê, luister, dis hoe dit is en dis klaar. Sal dit so wees, Len? En jy kan vir hom kom sê net wat jy wil,
Michael, jy kan van kom sê net wat jy wil. Dit wat sy pa gesê het, is wat sy pa gesê het. Nou, hoekom laat ons toe dat die wêreld met ons maak soos wat hy met ons maak? God sê, jy is my kind. Ek het jou geroep. Ek het jou geformeer in jou moederskoot. En die wêreld kom sê vir jou, jy is niks. Hoe vat ons dit net met 'n knippie sout? Hoor julle wat ek sê vanmôre? Jesaja 43 vers 4 sê, jy is kostlik en hoog geag. Jy is kostlik, man. Michael, kyk jou vrou, sy sê vir, hey, jy is kostlik. Nee, hy sê dit met liefde in die oë, Michael. Dit kyk, wat dit kyk. Kiana, sê vir my, is kostlik, man. Petrus, jy is kostlik. Weet jy wat, nee, ons kan maak net wat ons wil. Ons is 'n God wat vir ons lief is. In Johannes 3 vers 16 sê die volgende. En dis 'n woord wat veronderstel is om elke hartstafel gegraveer te wees. Want so lief het God die wêreld gehad. En ek haal altyd, en ek weet jy mag nie die woorde verander nie. Maar ek maak dit byne. Want so lief het God vir Daniël, dat hy sy enige gebore seun gegee het, om aan 'n kruis te sterf, sodat as Daniël hom glo, die ewige lewe kan beerwe. Hy het my lief. En as hy my lief het, hoekom moet ek worry oor wat die wêreld of die wêreld vir my lief is? Ek kan nou vanmôre nog aangaan, en ek kan aangaan, en ek kan aangaan, en ek kan aangaan, en ek kan vir jou skrif op skrif op skrif op skrif gee, hoe God oor jou voel. Maar op die einde van die dag is dit 'n kwessie van, gaan jy dit vat, of gaan jy dit los? Gaan jy nog jou ore uitleen vir dit wat die wêreld vir jou gee, of gaan jy begin luister na dit wat God vir jou gee? Gaan jy luister na dit wat jou buurman vir jou toesnou hier oor die muur, of gaan jy luister wat God deponeer in jou hart? Gaan jy luister na die ou wat jaloers is op dit wat jy het, of dit wat jy is, omdat God jou geseën het? Of gaan jy vat dit wat God jou mee seën? Gaan jy luister na dit wat die wêreld... Gaan jy luister na die stem van jou verlede tyd? Skool was daar nie maar bietjie skaam. Skool was daar nie maar bietjie teruggetrokke. Weet, op skool as gevolg van die skaam en teruggetrokke, hoe gaan daar nie dit maak eendag? Maar God sê, Dani, ek het 'n plan vir jou lewe. Ek het 'n droom, ek het 'n hoopvolle toekoms vir jou. Maar ek is skaam so, raai wat? Sit jy vir 48 jaar en jy skaam. En jy lewe nie uit dit wat God vir jou gegee het om uit te leef nie. Vader het 'n plan met ieder en elk. Ieder en elk. Maar jy het vanmôre nodig om die stem van die wêreld stil te maak hier binne. Jy het vanmôre nodig om die geraas, dit wat hier binne kan aangaan, stil te maak, om te kan hoor dit wat God hier vir jou sê. Jy het nodig partykeer, en ekskuus, hoor my hart, om partykeer, maar ek gaan dit nie so doen. Ek wil nie, dit gaan nou verskriklik kras klink. Partykeer het jy nodig om in jou hart net vir iemand te sê, hey man, shut up. Ekskuus. Hoor my hart vanmôre. Partykeer het jy nodig om opstandig raak hier binne in jou en iemand se stem net stil te maak, sodat jy God se stem kan hoor en te kan begin reageer op dit wat Vader vir jou sê en nie die wêreld vir jou sê nie. Dit het tyd geword om die label van die wêreld af te haal en die label, dit wat Vader op jou plaas, te begin aantrek. Ek het op 'n plek gekom waar ek die naam katvis moes afgooi. Vandag het dit so snaaks geklink. Dit moes maar net 'n bynaampie. Hoe lank wil ek nog die algevreed van die wêreld? En ek moes die woord pastoortjie aantrek.
Nie as gevolg van 'n titelnaam nie. Maar ek moes die naam aanvat, sodat God my kan begin gebruik in die posisie wat hy vir my instoor gehad het. Ek is nie 'n bottom feeder nie. Ek is die een wat die kos gooi. Ek is die een wat vanmôre moet kom voer. Ek moet my ore toegemaak het. Want weet jy wat, jy gaan kritiek hê. Jy gaan mense hê wat nie van jou hou nie. En ongelukkig, die menswees in jou raak net so, dan is jy op stroppelis. En dit raak pak op jou skouers en môre loop jy so, want jy weet nie hoe om te loop nie. Laat toe, laat Vader vanmôre daai gemors van jou skouers afhaal, jou ore vir jou oopmaak. Ek wou vanoggend eintlik 'n hele pak earbuds gehad het. Ek moes dit gedoen het. Kompressor. Hoor my hart vanmôre. Julle hoor my hart vanoggend. God het iets vir jou instoor. Of jy nou so jonk is soos daai bil wat daar sit, en of jy nou bejaard is, ek weet nie eens wie is die oudste vanmôre nie, maar het maak nie saak nie. Jy het nog 'n werk wat jy moet doen vir God. Dit het tyd geword dat jy begin afgooi dit wat die wêreld jou mee gelabel het, dit waarmee die wêreld jou vergelyk, of onder wie die wêreld se skouers jou geplaas het. Want jy is mos altyd onder iemand se skouers. Jy loop ons altyd eintlik in iemand se skaduwee, volgens die wêreld. Vanmôre wil God jou uit daai skaduwee uithaal. En hy wil iemand in jou skaduwee plaas, sodat jy daai ou kan oprig, om môre uit jou skaduwee te kan beweeg, en dan weer iemand anders te kan oprig.